Verbindinge tussen mense en plekke. Mense en plekke is op baie maniere met mekaar verbind. Hierdie verbindings help almal om saam te werk, dinge te deel, te gesels en die dienste te kry wat hulle nodig het. So groei gemeenskappe en samelewings. Een baie belangrike manier waarop plekke verbind is, is deur vervoer. Mense gebruik motors, busse, treine of selfs taksies om vinnig van een plek na 'n ander te beweeg. Paaie en roetes help mense om tussen groot stede, klein dorpe, knusnedersettings en groenplase te reis. Dit laat hulle werk toe gaan, familie besoek of belangrike goedere aflewer. Nog 'n spesiale verbinding is kommunikasie. Met telefone, e-pos en die internet kan mense boodskappe stuur en met mekaar praat, selfs al woon hulle ver van mekaar af. Dit hou families, skole en besighede in kontak. Handel verbind ook plekke. Wanneer mense goedere koop en verkoop, soos heerlike kos, gemaklike klere of mooi meubels, word daardie goedere van een plek na 'n ander vervoer. Byvoorbeeld, plase verbou vars groente en stuur dit na winkels in die stede. Dit wys hoe dorpe en plase werklik mekaar nodig het. Werk is nog 'n groot rede waarom mense aan verskillende plekke verbind is. Baie volwassenes woon in een plek, maar gaan werk in 'n ander. Saamwerk bring mense van verskillende plekke nader aan mekaar. Dit help hulle om hul wonderlike talente en vaardighede te deel. Skole en hospitale laat mense ook reis. Sommige kinders en volwassenes gaan elke dag na skole of hospitale in ander dorpe. Almal wil goeie onderwys en gesondheidsdienste hê. As hierdie dienste nie naby is nie, reis mense na ander plekke om dit te kry. Familie en kultuur verbind mense se harte aan verskillende plekke. Families woon dikwels in verskillende dorpe of selfs lande, maar bly naby aan mekaar deur besoeke of gesprekke. Kultuur bring ook mense bymekaar vir prettige feeste, vrolike troues of spesiale tradisies, selfs al woon hulle ver van mekaar af. En laastens is daar toerisme. Mense reis van oor die hele wêreld om wonderlike plekke te besoek vir pret, leer of opwindende avonture. Dit verbind plekke regoor die wêreld en skep ook opwindende werksgeleenthede vir mense in die toerismebedryf.